Goeiedag graad 8, ek hoop jy het lekker toets geskryf en jy is nou op datum met transformaties. Aangesien ons nog steeds op die lockdown is, is die volgende hoofstuk baie belangrik vir al van die van julle wat boeties en sissies het, want julle weet mos julle beklei oor alles, so julle moet alles mos deel. So daarom het ons 'n hoofstuk 11, preke, wat jy dan kan gebruik wanneer julle ietsie moet deel en niemand hoef te beklei daaroor nie en allemaal is tevrede. Right, so ons gaan vandag niks niets doen nie. Al wat verskil is, daar's baie van julle wat op 'n ander metode in die laerskool breuke opgetel en afgetrek het. So ek wil julle asseblief nou mooi hoor. Ons doen nou die hoërskool manier. Jy kan glad nie meer die laerskool manier doen nie, want julle het nie met negatiewe getalle gewerk in die laerskool met negatiewe breuke nie. Dit maak julle mekaar. So volg asseblief hierdie metode. Dit werk altyd. Right, die eerste belangrike ding is, ons wil kyk of jy nog kan onthou hoe jy 'n gewone breuk 'n onegte breuk gaan skryf. Nou, die eerste ene, baie straightforward, ek dink jy het in graad 2 dit gedoen. As ek 'n gewone breuk 'n onegte breuk wil maak, dan weet jy dadelik, jy gaan eerst die 3 maal met die 4, daai kant toe, en dan tel jy die 3 by. So, die 3 maal met die 4, en dan tel jy die boonste tellertjie by, so as ek het gaan doen, 3 maal 4 is 12, plus die 3 geef vir jou 15 op 'n 4. Stryd voor het, niks naaks nie. Hier raak jy soms wel met die mekaar. As jy nou die mekaar gaan raak, gaan jy sê, minus 2 maal 3, en kry jy minus 6, plus 2, en dan gaan jy som die mekaar. Die minus is slegs die teken van die breuk. Jy gaan nie die minus gebruik wanneer jy hierdie gedeelte van die breuk 'n onegte breuk maak nie. So die minus daar sê net vir jou die antwoord is 'n minus. Dan druk jy die minus dood en dan maak jy 'n onegte breuk. Moenie die minus 2 maal met die 3 nie. Die minus is net die teken van jou breuk. Goed, so 2 maal 3 is 6 plus die 2 is 8 op 'n 3. Right, dit is eintlik die enigste ding wat vreemd is, die res is baie maklik. Right, kom ek of jy kan optel en aftrek. Ons gaan nou eerst dan met 'n straightforward sommetjie doen waar ons aftrek waar dat breuke is. Die belangrikste is, in die laerskool het julle die heel getalle eers afgetrek en dan julle die breuke van mekaar afgetrek. Ons doen dit nie, want dit maak julle baie die mekaar as dit daar op 'n negatiewe getal eindig, hoe om te gaan leen en af te trek en anders gesnert. So kom ons maak hom van die begin af 'n onegte breuk. Right, so ons maak eers daar die 3 en 'n kwart 'n onegte breuk, dat ons nie met heelgetalle en aparte breuke hoef te werk nie. Die minus bly, 3 maal 4 is 12 plus 1 is 13 op 'n 4. Jy kan nooit breuke optel en aftrek as die noemers nie dieselfde is nie. Ek hoop jy onthou die woord wat ons gedoen het in die begin van die jaar ook. As ek dan die noemers dieselfde maak, kry ek 'n KGV. Wat is die kleinste veelvoud wat 3 en 4 kan ingaan? Dit sal wees 'n 12. Ons skryf sommer alles op 1 KGV wat 'n 12 is. En dan kan ek gaan kyk, wat het ek onder my 3 gemaal om 'n 12 te kry? Ek het gemaal met 'n 4. Die breekbeginsel is, wat jy onder doen met die noemer, moet ek ook bo met die teller doen. Want as ek met 'n 4 op 'n 4 maal, beteken 4 op 4 is eintlik 1. En as ek 1 maal met 'n enige getal, bly sy waarde dieselfde. Dus kom jy bo en onder altyd met dieselfde getalletjie maal. Nou hoor ek, daar's baie van julle wat hierdie stap wil skiep, jy moet vir my in die eerste 5 somme wat jy doen, hierdie stap vir my wys. Al is jy die slimste in die klas, moet jy vir my hierdie stap wys waar jy onder en bo maal met dieselfde getal. Right, so ons maal bo en onder, 2 maal 4 is dan 8. Hierdie ene, wat moet ek met 4 maal met 12 te kry? Ek maal met 'n 3. Wat ek onder doen, doen jy bo en jy skryf dit vir my. Right, so nou kan ek sien, jy peek het met die selige getalle gemaal onder en bo. En 'n 13 maal met 'n 3 is 'n 39. Die teken tussen die breuke is 'n minus, so hy bly 'n minus. En nou kan jy net aftrek. Ek het net 8. Ek trek 39 af. So jou antwoord, minus 31 op 'n 12. Jy kan jou antwoord eintlik daar los, maar ons verkies dat jy oefen om dit te gaan skryf as 'n gewone breuk weer. So wat beteken,
Die teken sê vir jou net, die teken van hierdie breek is een minus. Of jy die minus bo skryf of onderskryf of voor die breek skryf, gaan vir jou precies dieselfde beteken. Ek gaan dan weer terugkom daarna. So nou, hoeveel keer gaan 12 in 31 in? Dit gaan 2 keer in. 2 maal 12 is 24. So hoeveel bly daar oor van 24 tot by 31? 7 twaalfdes. Right, ek gaan nie weer het so versorg van of doen nie, so ons moet 'n bietjie tyd opmaak, die video nie te lang is nie. Right, die volgende enetjie. Ons sien dus weer een optel en een aftreksom, maar nou moet ons baie mooi gaan kyk. Hier is een heel getal, hier is een gewone breek en klaar een breek wat nie een heel getal het nie. Voor jy wegtrek met enige iets, maak alles onegte breke en maak die gewone breek, die geheel getal, eers een breek. Nou, hoe maak ek 2 een breek? Jy weet, 2 is eigenlijk diezelfde als 2 gedeeld door 1. Want 2 op 1 is mos 2. 2 gedeeld door 1 is 2. So maak eers in die eerste stap al die heel getalle ook een breek. Maak die onegte, die gewone breek een onegte breek, die minus bly daar, 1 maal 4 is 4, plus 1 is 5, en die 3 achtes hoef ek niks te doen nie, hy bly net daar. Right, ek kan weer een KGV uitwerk, die KGV in hierdie som is dan, tussen 1, 4 en 8, is die KGV een 8. Right, so onthou, jy skryf my by hierdie oefening by, wat maal ek met 1 om een 8 te kry? Een 8. Wat ek onder doen, doen jy bo. En ek gaan doen dit, 2 maal 8 is hoeveel? 16. Volgende stap, 4 maal wat geef jy 8? 4 maal 2. Wat ek onder doen, doen jy bo. 5 maal 2 is 10. Jy. Iso, jippie, hy is klaar 8. So ek hoef niks te verander nie, ek hoef niks by te maal nie. Ek kan maar net sê, plus 3. Right, en nou kan ek die gewone aftreksom doen. As ek hom gaan vereenvoudig, 16 minus 10 is 6. 6 plus 3 is 9 op 8. En dit maak ek weer een gewone breek. 8 gaan daar in 1 keer en daar bly 'n 8ste oor. Right, en dan een laaste voorbeeld. As daar nou een hakkie by is, dan gaan ek sien, ek weet al van laerskool af ook, by die bewerkingsvolgordes, ek moet altyd eerst die hakkie doen. So los die dingetjie voor die hakkie eers in vrede uit. Skryf hom oor dat jy jou formaat hou, alles wat daar bo is, moet nog steeds hier bly. Jy kan nie so'n bietjie opbreek nie, dit moet een geheel bly. So 4, 15 is bly daar, die minus bly daar, net die deel in die hakkie, gaan ek nou vereenvoudig. Ek wil aftrek, so ek kry ek KGV, die KGV is 15. Wat ek met 3 gemaal, om my 15 te kry, ek maal met 'n 5 onder en ek maal met 'n 5 bo, 3 maal 5 is 10. Onder, wat maal ek met 5 om my 15 te kry? Ek maal met 'n 3 onder en 'n 3 bo, 3 maal met 'n 1 geef jou 'n minus 3. Jippie, nou kan ek die aftreksom doen. 4, 15 dis bly net daar, 10 minus 3 geef jou 7, 15 dis. Ek hoef nie meer hier in 'n hakkie te skryf nie, want hierdie antwoord van jou was 'n positiewe antwoord. As hy 'n minus was, dan het jy nog steeds die minus voor die 7 geskryf. Hierdie hakies gelos, kom ek skryf het vir jou so voorbeeld, as jy 'n minus sou gekry het, en hy lyk so, los jy jou antwoord in 'n hakkie, dat jy dan weet die minus maal met die minus, en dan die volgende stap word hy 'n plus. So jy kan die hakies weggooi, as jou antwoord in die hakkie 'n positief is. As jou antwoord in die hakkie 'n negatief is, los hom eers in die hakkie en maal by die volgende stap eers die 2 tekens met mekaar uit. Right, en aan die laaste stap, wat is 4 vyftiendes minus 7 vyftiendes? 4 minus 7 is 'n minus 3 15. En minus 3 en 'n 15 kan vereenvoudig, want ek kan sien daar is iets wat in 3 kan indeel, 1 in 15 kan indeel, en dit is 3, 3 gaan daarin 'n 5, so die antwoord is min 'n 5de. Nou by hierdie stap, baie, baie belangrik, wanneer jy 'n teken voor 'n breek het, is al hierdie precies dieselfde ding. As ek skryf min 'n 5de, dan is dit dieselfde as om te skryf
min 1 op een 5. En dit is hetzelfde als 1 op een minus 5. Net zolang daar net 1 minus ivers voor die breek staan, maakt het niet saak waar die minus staan. Ons verkies natuurlijk dit voor die breek. Als je nie een keuse het nie, skryf het verkieslik boe so min as moontlik onder. As daar een minus onder die lijn is, gaan ze hom eerder opvat en boe by die teller skryf. So hierdie is iets wat jy baie lekker kan onthou in die toekomst. Moet nie die mekaar raak met een minus voor een breek nie. Een minus voor een breek is genoeg. Praat jy met lekker huiswerk doen.